Ja, julle weet julle kom baie keer op 'n daar's slaggate in jou lewe. En dan baie keer kom jy vinniger op en dan gaan jy beweeg jy aan. Maar daar is tye wat jy in 'n slaggat val wat vir jou onmoontlik is om op te staan. En ons is besig om so in die straat af te loop en dit is fisies asof iemand my van agteraf stamp. En dit kom by my op, jy het nou 'n keuse. Jy lê nou daar in die straat of jy staan op. En ek moes die besluit maak van my lewe. Ek gaan nou opstaan en ek gaan aanhou loop op die pad. So weet jy, die Heilige Gees stig 'n mens tog as jy nie altyd wil luister nie. Want weet, soos die ou Afrikaanse woorde altyd sê, die segwoord sê, jy klim op die perd, jy het nie 'n keuse nie, jy val af en jy moet weer opklim om te ry. En ek is seker die Heilige Gees het my so getug om 'n keuse te maak in my lewe. Ek het 'n keuse of ek sit daar in die straat of ek moet opklim en aanbeweeg. So ja, dan maak 'n mens maar die besluit. Weet, 'n mens staan op en jy beweeg aan. Maar ja, die seer is maar nou altyd daar, maar die Heilige Gees stig 'n mens tog om vir jou te sê, jy het nou lank genoeg stil gestaan en jouself jammer gekry. So ek dink dit was net iets wat ek kan deel om te sê, weet jy, baie keer vergeet jy, dink jy die Heilige Gees of Abba het jou vergeet in 'n situasie. En tog, hy hou jou dop en hy tel jou op wanneer dit die moeilikste is in jou lewe.